Liewe broeder en suster, ons lees so dikwels die Bybel, asof dit vir ander mense geskryf is. So asof ek nie direk daarby betrokke is nie. Dit is waar dat die Bybelboeke op bepaalde tye aan bepaalde persone geskryf is, maar omdat God die eintlike skrywer daarvan is, die outeur, daarom geld dit na al die eeue nog steeds vir my. As 'n mens luister hoe die Here Jesus en die apostels uit die Ou Testament aanhaal en op die mense van hulle tyd toepas, dan verstaan jy dat die Bybel nie tydgebonde is nie. Dis veral as 'n mens sien hoe dat die Ou Testament gebruik word om al die profeseë oor die Here Jesus aan die gelowiges van die Nuwe Testament te verduidelik, dat jy begin besef dat hierdie hele boek, al is hy 'n paar duisend jaar gelede geskryf, ook vandag vir my bedoel is. Ja, waarlik, die Bybel is ook vir my bedoel. Die Here het die Bybel laat skryf, sodat ek vandag daaruit seën kan put. Daarom moet ek verstaan, dat het nie eintlik saak maak, aan wie 'n bepaalde gedeelte in die Bybel geskryf is nie. Ons moet daarvan kennis neem, maar ten diepste moet ek hoor, die Here het dit ook aan my geskryf. Hoor dit weer. God het die Bybel vir my geskryf. Hy praat daarin met my. En as ons nou iets gaan lees wat die Here vir Juda sê, moet ons verstaan, die groot lewende God praat ook in hierdie woorde met my. Ons gaan lees uit Jesaja 41 vers 8 tot 10 en 13 en 14. Dit is geweldig belangrik om te hoor hoe dat die Here met jou persoonlik in hierdie gedeelte praat. Hy praat eintlik met Juda, maar ons verstaan ons nou dat hy ook ten diepste met my praat. En as ons dit lees, moet u luister na die wisselwerking wat daar is tussen ek en jy of ek en jou. In hierdie gedeelte sê die Here vanmôre vir jou: ek is jou persoonlike God. Ek is persoonlik by jou lewe betrokke. Ek het jou veilig in my hande. Moenie toelaat dat jou omstandighede jou vir hierdie waarheid blind maak nie. Omdat God vir jou lief is, omdat hy jou by jou naam geroep het en jy syne is, omdat hy jou met die bloed van sy seun onlosmaaklik aan hom verbind het, sê hy nou vir jou: ek en jy staan in 'n persoonlike verhouding. Moet dit nooit vergeet nie. Luister nou na Jesaja 41 en luister na die wisselwerking tussen ek en jou. Maar jy, Israel, my kneg, Jakob, wat ek uitverkies het, nageslag van Abraham, my vriend, jy, wat ek geroep het van die eindes van die aarde en van die uithoeke geroep het, en ek het aan jou gesê, jy is my kneg, jou het ek uitverkies, en jou nie verwerp nie. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Want ek, die Here, jou God, gryp jou regterhand aan. Ek wat vir jou sê, wees nie bevrees nie, ek help jou. Wees nie bevrees nie, wrimpie Jakob, volkie Israel. Ek help jou, spreek die Here, en jou losser is die Heilige van Israel. Hoor u, hoe sê die Here dit vanmôre vir jou? Ek is jou persoonlike God. Ek is die magtige God wat jou hele lewe in my hande het. Moenie vrees nie. Kan jy dit hoor? Gaan nou, en as u die Bybel lees, besef dan dat elke woord ook vir jou persoonlik geskryf is. Want die Bybel is aan jou persoonlik gerig. Dit is die wonder van God se woord. Kom ons bid. Ons almagtige God en hemelse Vader, ons loof en prys u vir die Bybel. Dankie Here, dat ons die Bybel kan lees en besef, dit wat ek lees, sê u vir my.
U sê dit vir my, omdat U my liefhet en my daardeur wil versterk en vertroos en vermaan. O Heere, werk met U Gees in my, dat ek elke woord sal indrink soos lewende water. Ons loof en ons prys U vir U oneindige goedheid oor ons. Amen.